Goeiemôre Emily. Waar met jou gunsteling gebak roo eier my kind? Ag, ek is moe om jou te reg hierdie avond te eet. Kan jy nie slegs iets anders maak nie? Dit reik hom heerlik aan die Sarah. Dankie dat ek kon gesien maak sy. Natuurlik Lily, jy's altyd welkom hier my kind. Hi. So seens, hoe was die week by die skool? Dieselfde ou, dieselfde. Te veel. Fascinerend goed. Emily, is nie nodig om onbeskof te wees nie. Ek probeer net 'n gesprek voer met my vriendin. Kan jy nie sien ek is die lus vir praatjies nie? Los my net. Emily, my kind kan ons gou praat asseblief. Wat ma, ek moet nou gaan. My kind, ek wou net sê dat ek baie lief is vir jou en dat jy 'n goeie dag by die skool hê. Ja, seker. Maar totaal. Was mal im. Dit was goed, ma. Maar ek moes saam met my vriende gaan kuier. Is seker maar reg. Wees net terug voor aandete, okay? Kom vrou!
gebeur nie. Wat het ek gedoen? Ek het haar so sleg behandel. Ek het haar nie waardeer nie. Ek was so selfsugtig. Hoe kon dit gebeur? Hoe kon ek so selfsugtig en oneerbiedig teenoor my ma was? Ek mis haar so baie. Ek wens ek het nog 'n kans gekry om vir haar te sê hoe lief ek vir haar is. Dit was soveel pret, ma. Baie dankie. Enig iets vir jou, my tampon. Ek kan nie glo dat ek haar as vanselfsprekend aanvaar het nie. Sy was so baie lief vir my, maar nou is sy nie meer hier nie. Ek het haar nie waardeer nie. Nou sal ek nooit die kans kry om op te maak met haar nie. Emily, is jy okay? Nee, ek is nie okay. Ek mis my ma baie. Ek kan nie ophou dink aan die kere wat ek so onbeskof met haar was. Of vir haar geïgnoreer het. Ek weet hoe jy voel, Emily. Ek het ook 'n paar jaar terug my pa verloor. En ek wens ek kon nog meer tyd van hom deurbring. En ek spyt, ek het nooit my pa gewaardeer nie. Ek wens ek kon my ma sê hoe jammer ek vir haar is. En hoe lief ek vir haar is. Ek kan nog vir haar sê, maak ek jou oor toe. En vergeef ons is. En vertel haar alles wat jy wil vir haar gesê. Ma, ek is so jammer oor alles. Ek wens ek het jou beter behandel. En ek wens ek kon terug in hun tyd en dinge verander.
Ik is jammer, ma. Ik is jammer hoe ik je behandel heb. Ik wens ik kon dingen terug niet. Maar ik kan niet. Al wat ik nou kan doen, is probeer dingen recht te maken. Jy doen die rechte ding, Emily. Jy ma is al so trots geweest op my. En ek is ook hier vir jou, Emily. Wanneer jy my sal nodig het. Hey, dankie, vriendin. Ek waardeer jou rechtig baie. Ek kon hier weer, sonder jou. Ek gaan een verandering maak. Ek gaan een beter mens wees en ek gaan my ma trots maak. Ek weet ek kan nie die verlede verander nie, maar ek kan wel die toekoms beter maak. Ja, ek is okay. Ek het die afgelope tyd nie baie gedoen. Oor jou ma. Dis okay, Em. Ons is hier vir jou. En jou ma sal so trots gewees het op die persoon wat jy besig is om te bekom. Ek weet jy so wees. Ek is dankbaar vir julle. Dat jullie hier is voor mij. Natuurlijk, Em. Onze familie. Altijd. Maak je zak wat.